Baie dankie. Goeiemôre gemeente. Dit is my lekker om vanmôre weer by julle te kom kuier. Ek het so 'n bietjie, wanneer was dit 2018, 2019 daar iewers, het ek ook hier kom kuier. Maar nou ja. Ek sê dan vanmôre vir die ouens, ek het 'n ander preek. As dit dieselfde preek was, sou niemand geweet het nie, of ek weet nie. Mense skryf ons baie keer so in die Bybel. Ek moet vir julle eerlik sê, dit is nou vanmôre lekker om hier te kom kuier en die hartlike ontvangs is my baie spesiaal. 'N gemeente moet warm te hê, ontvanklik wees vir mekaar en sekerlik ook vir besoekers wat by die gemeente kom kuier. Ek gaan nou sommer vanmôre baie voorbarig wees en ek gaan iets doen wat ons altyd in Nostrum Oos doen elke Sondag. En dit is dat wanneer ons by 'n erediens kom, dan het ons 'n ontmoeting met die Here. Maar ons het ook 'n ontmoeting met medegelowiges, familie. En partykeer kom 'n mens so by die erediens ingestap en jy gaan neem jou plek in en daar sit jy. Ek wil nou vir julle 'n geleentheid gee. As jy die vrymoedigheid het en jy dit nog nie gedoen nie, om vir die mense wat rondom jou sit, voor jou, agter jou, langs jou, hooplik nou nie jou lewensmaat wat jy nog nie gegroet het vanmôre nie, om vir die mense te sê baie welkom vanmôre hier by die erediens. Daar's geleenthede om mekaar gou te groet, vir mekaar welkom te sê. Daar's hy. Ek hoop almal is nou baie welkom. En ons gaan net nou nog lekker saam koffie drink of tee drink, wat daar ook al is. Ons leef in 'n baie besige tyd. Dit is waarskynlik maar nog altyd so gewees, maar baie van ons voel, joh, die tyd hardloop net eenvoudig te vinnig. En dan sit 'n mens baie keer met bekommernisse oor wat rondom jou gebeur, miskien naby aan jou persoon, of dalk wat in ons land gebeur. En 'n mens dra daai goeders ook in 'n erediens in. In die sin dat dit baie maklik weer terugkom in 'n ou se gedagtes. En dan hoor 'n mens nie noodwendig wat die Here wil sê deur sy woord en deur die prediker nie. Ons gaan vanmôre na 'n lied luister om eintlik weer die fokus net te kom skuif na die een wat hierdie gemeente bymekaar bring. En dit is die drie enige God. 'N lied waar 'n sanger, solosanger, in gesprek is met 'n koor. En die vraag wat hy dan vra is hy waardig om aanbid te word? Ek wil amper sê, is hy waardig om voor op te staan in die môre moeite te doen en na erediens toe te kom? Is hy waardig? En dan antwoord die koor elke keer. Kom ons luister na die lied.
Here, ons wil vandag saam met hierdie koor, saam met die koor van gelowiges reg oor die wêreld, wil ons sê, U is waardig om aanbid te word, om gedien te word, om geloof te word. Aan U al die lof, al die eer en al die aanbidding. Amen. Geliefdes, mag julle vanmôre die liefde en die vrede van God die Vader en van Jesus Christus die Here beleef deur die kragtige werking van sy Heilige Gees. Ons gaan nou as gemeente twee lofliedere sing direk na mekaar en daarna gaan ons bly staan vir die geloofsbelydenis. Die eerste lied wat ons sing, die Here Jesus lewe, hy het opgevaar en hy kom ons weer haal. Ons is in die tyd van Hemelvaart, Pinkster, pragtige lied. En dan die tweede lied direk daarna, sê Majesteit, U is waardig as die koning van konings. Kom ons loof die Here vanmôre met hierdie twee liedere. Geliefdes, die Here roep sy kerk, en ons is die kerk, om van hom te getuig in hierdie wêreld. Franciscus van Assisi het iets baie mooi gesê. Hy het gesê, gelowiges moet 24/7 getuig. 24/7. Hy sê, en as het nodig is, gebruik woorde. My hele lewe moet met ander woorde 'n getuienis wees. Maar het is nodig dat ons ook met ons monde getuig.
En ons gaan vanmôre ons geloof as gemeente bely met die sing van 'n lied. Dit is 'n bekende melodie, die woorde mag dalk vreemd wees vir julle. Kom ons bely ons geloof in die op die melodie dan van lied 464. Die gedeelte waaruit ons vanmôre gaan lees kom uit Johannes 21. Ons gaan van die eerste vers af lees. Ek gaan dit lees soos wat dit in die 2020 vertaling is. Mense vra partykeer die vraag, maar watter vertaling is nou die beste? Hulle het groot geword met dalk 33 of 53 hersiening of dalk 83 en toe 2020 gekom. Watter een is nou die beste? Al drie is ewe goed. Die 33-53 was 'n direkte vertaling. 83 was 'n dinamies ekwivalente vertaling. Baie goeie vertaling. Bietjie meer in praatstyl, maar 'n baie goeie vertaling. En toe die kerk met die versoek gekom. En as ek sê die kerk, dan is dit al die kerke wat Afrikaans praat en in Afrikaans bedien, het hulle gevra weer vir 'n direkte vertaling. En dit is hoe die 2020 vertaling ontstaan het. 17 jaar lank gevat om hierdie vertaling te finaliseer en uiteraard dan 2020 bekend gestel. Maar ons gaan vanmôre lees uit hierdie vertaling. Julle sal die woorde op die skerm sien, maar jy kan die 23 oophou en dan sal jy sien waar daar so 'n bietjie wisseling in die lesing is, maar moenie dink dat ek op enige manier probeer suggereer die een is beter as die ander nie. Dis nie die waarheid nie. Voordat ons uit die Bybel gaan lees, gaan ons saam bid. En direk nadat ons saam gebid het, gaan ons as deel van ons gebed 'n lied sing. Die lied wat ons gaan sing, lied 253, ons gaan die eerste en die tweede vers van hierdie lied sing terwyl ons net so bly sit en dit is deel van die gebed dan. Kom ons sluit die oor en bid ons saam. Hemelvader, as ons vanmôre ons oë toemaak om te bid, dan is dit bloot net omdat ons nie wil hê dat enige iets of enige iemand ons aandag nou van U af wegtrek nie. In ons gedagtes wil ons fokus op U, die koning van konings, U wat in heerlikheid regeer, U wat U hand van liefde oor die kinders hou, U wat deur die Gees in U kinders woon. En Vader, dankie dat ons vanmôre in hierdie erediens as 'n klein deeltjie van die liggaam van Christus U kan verheerlik, U lof kan besing. Daar is baie mense in hierdie wêreld wat onder wrede vervolging ly omdat hulle vir U lief is. En dankie dat ons die vryheid mag hê om dit te kan doen, daaroor te praat, ook as ons hier uitstap, daaroor te getuig. En ek bid Here dat ons met dankbare harte hierdie woord sal ontvang vanmôre, maar in die besonder dat ons met vervulde harte ook sal uitgaan en die woord sal gaan leef. Vader, wanneer ons nou gaan saam bid met die sing van 'n lied, dan vra ek dat U ons gebed sal aanhoor in Jesus naam.
voordat ons uit die Bybel gaan lees, jy kan vir ons daai eerste skyfie wys met die kaart op. Daar is hy. Hierdie is bloot net om so 'n bietjie van 'n oriëntasie te gee van waar hierdie gedeelte plaasgevind het. Die Here Jesus het 80% van sy bediening, sy aardse bediening, en hy was maar 3 jaar in die bediening, het hy gedoen in die noordelike deel van die see van meer van Galilea. Dit is waar hy beweeg het. Julle sien bekende merkers daar, ek weet nie hoe duidelik die skerm is daarbo nie, maar 'n mens sien byvoorbeeld Herodes se Antipas se hoofstad hierso, 'n mens sien waar die bergpredikasie gebeur het. Mens sien daar bo sien Matteus verwys hy na kan self nie mooi sien hier op die skerm nie. Kapernaum. Maar so sien ons die plek aan hier aan die regterkant hier onder waar hy die bose geeste uit die varke gejaag het. Maar die deeltjie wat omkring is, dit is 'n plek met die naam van Takba. En dit is waar Jesus sy disippels gekry het nadat hy die dood uit opgestaan het en 'n paar van hulle teruggekeer het na die see van Galilea. En ek gaan net nou 'n bietjie meer daaroor sê. Dis bloot net so 'n bietjie van 'n oriëntasie hoe het hierdie storie verloop en waar dit spesifiek gebeur. Kom ons lees nou wat gebeur het daar by Takba. Nou kan ons met die skriflesing wys. Hierna het Jesus by die see van Tiberias weer aan sy disippels verskyn. En dit is hoe hy verskyn het. Saam daar by mekaar was Simon Petrus en Thomas wat bekend staan as Didimus, Nathaniel van Kana in Galilea, die seuns van Zebedeus en nog 2 ander van sy disippels. Simon Petrus sê vir hulle, ek gaan vis vang. En hulle sê vir hom, ons gaan ook saam met jou. Hulle het uitgegaan en in die boot geklim, maar daardie nag het hulle niks gevang nie. Teen dagbreek het Jesus daar op die strand gestaan, maar die disippels het nie geweet, dit is Jesus nie. Jesus vra hulle toe, my kinders, julle het seker niks om te eet nie. Hulle antwoord hom, nee. Hy sê toe vir hulle, gooi die visnet uit aan die regterkant van die boot en julle sal iets kry. Hulle gooi dit toe uit en vanweë die groot klomp vis was hulle nie in staat om dit in te trek nie. Daarop sê die disipel die een vir wie Jesus liefgehad het vir Petrus, dit is die Here. Toe Simon Petrus hoor dat dit die Here is, het hy sy boekleed omgebind want sy boelui was kaal en in die see gespring. Maar die ander disipels het met die skuit gekom en die net met die visse gesleep, want hulle was nie ver van die land af nie, net ongeveer 200 el. En toe hulle aan land kom, sien hulle daar 'n koolvuur gereed en vis wat daarop lê en ook brood. Jesus sê vir hulle, bring van die visse wat julle nou net gevang het. Simon Petrus het toe aan boord gegaan en die net vol groot visse op die land getrek, 153. En hoewel daar so baie was, het die net nie geskeur nie. Jesus sê vir hulle, kom eet ontbyt. Niemand van die disippels het egter gewaag om hom te vra, wie is u nie? Want hulle het geweet dit is die Here. Jesus kom toe, neem die brood en gee dit vir hulle, en so ook die vis. Dit was reeds die 3de keer dat Jesus aan die disippels verskyn het nadat hy uit die dood opgewek is. 3 jaar voordat hierdie gebeurtenis plaasgevind het, waar Jesus na sy disippels toe kom na sy opstanding, het daar ook iets merkwaardig plaasgevind in hierdie selfde omgewing. En dit was die dag toe die Here Jesus langs die see van Galilea gestap het en 'n klomp vissermanne gekry het wat besig was om hulle nette reg te maak. En hy sê vir die mense, volg my, ek sal julle vissers van mense maak. Mense wat hom nie geken het nie, het hulle net so gelos en agter Jesus aangegaan. En toe ek het gelees het, ek by myself gedink, wow, hoe die Here daarom in hierdie manne se hart gewerk om soveel vertroue te hê in 'n persoon en te alles wat bekend was vir hulle agter te los en Jesus te volg. En vir 3 jaar lank was die disippels ooggetuies van Jesus se verduideliking aan die mense van hoe werk God se koninkryk, hoe lyk die Vaderhart van God. En het hulle in 'n sekere sin in diens opleiding gekry om die evangelie met mense te gaan deel. Hulle het wonderwerke gesien wat aangrypend was. Mense wat dood was, wat lewendig geword het, die vermeerdering van die brood en die visse en baie ander wonderwerke.
Ons lees daarvan in Lukas 9, dat Jesus vir hierdie disciples op 'n stadium ook gesê het, ek wil nou hê julle moet nou uitgaan, en dan kom julle terug na my toe, en dan sê julle vir my wat julle beleef het, toe julle gaan getuige. Dit was nog voordat hy opgevaar het hemel toe. Nou lyk dit vir my asof die disciples wat nou vir 3 jaar goeie opleiding gekry het, praktiese ervaring gaan opdoen het, na Jesus se kruisiging vergeet het, waarom Jesus hulle geroep het. Dat hy hulle geroep het om vissers van mense te wees. Want toe Jesus nie by hulle is nie, hy was nie die hele tyd by hulle na sy opstanding nie, toe Jesus nie by hulle was nie, het 'n klompie van hulle teruggegaan na die see van Galilea toe. Daar waar hulle oorspronklik vandaan kom, na die wêreld toe waarmee hulle bekend is, en hulle het gaan doen waarmee hulle gemaklik voel. In 'n sekere sin, hulle gemaksone. Hulle het vergeet om vissers van mense te wees. Waarskynlik het hulle dit nie, het hulle nie eens daaraan gedink waarom Jesus hulle geroep het nie. En weet jy geliefdes, toe ek dit lees, het ek by myself gewonder hoeveel keer dit al in my lewe gebeur het. Dat ek in tye wanneer dinge nie ideaal is nie, of wanneer daar beproewings oor my pad kom, ek met 'n klomp onsekerheid in myself rondloop. Ek dink die meeste van ons ken daardie emosies. En in die proses skuif ons dan die fokus baie keer weg van die opgestaande Here Jesus af na onsself toe en word my fokus net myself. My eie ek. Iemand het ons gepraat die onheilige drie-eenheid is I, me and myself. Alles gaan dan net oor my en ek vergeet dat ek kind van die Here is en dat ek 'n roeping het om in hierdie wêreld te gaan uitleef. Die Satan kry dit baie goed reg om gelowiges in tye van beproewing en swaar kry te laat vergeet waarvoor ons geroep is in hierdie wêreld. Genadiglik skryf God nie vergeetagtige mense af nie. Hy sê nie julle is niks meer vir my werd wanneer ons vir 'n tyd lank dalk nalaat om vissers van mense te wees nie. Ek weet nie of julle die woorde gehoor het toe Jesus by die see van Galilea aankom. Hoe praat hy met sy wegloop disippels? Hy spreek hulle aan en hy sê vir hulle, my kinders, julle het seker niks om te eet nie. Hoor julle daai besorgdheid, daai omgee, daai liefde van Jesus, hoe hy mense aanspreek wat eintlik van hom af weggeloop het? Ja, toe hulle op 'n stadium te skaam was om te erken, hulle is volgelinge van Jesus. En kyk nou 'n bietjie, wat doen Jesus? Toe hulle vir hom sê, hulle het niks om te eet nie. Hy sê vir hulle, gooi julle net aan die regterkant uit. Daar staan letterlik, gooi julle net aan die regte kant uit. En skielik was die nette vol vis. Ons lees dan dat Johannes vir Jesus herken, want is hy wat uitroep en hy sê vir die ander disippels, en spesifiek word Petrus se naam genoem, dit is die Here. En ek vermoed dat hy op daardie oomblik 'n insident onthou het, wat ook vroeër in hulle lewe gebeur het, ongeveer 3 jaar van tevore, toe hulle ook deur die nag vis gevang het en niks gevang het nie, en Jesus vir hulle gesê het, gaan gooi julle net op 'n ander plek uit, en toe was die nette ook so vol vis, dat hulle nie die net kon intrek nie. Ons lees daarvan in Lukas 5. Dit is so, dat God se kinders oral en altyd moet getuig. Maar is baie belangrik dat ons dit op die regte plekke doen. Ek dink baie kinders van die Here het al baie teleurstelling en seerkry beleef, omdat hulle dit op die verkeerde plek probeer doen. Maak nie sin, as 'n mens by 'n kuier is waar die manne al bietjie lekker gekuier het rondom 'n bottel drank, om dan met 'n persoon te praat oor taalgebruik of bepaalde gewoontes in sy lewe nie. Dan is dit beter om te wag, tot daar 'n 1-tot-1 gesprek in plaas vind, waar 'n verhouding is. En soos iemand een keer gesê het, voordat jy met iemand oor die Here gaan praat eers met die Here oor daai persoon. Kry jou eie hart eers reg. Dat wanneer jy gaan praat en wanneer jy gaan getuig, dat dit met die Jesus gesindheid sal wees. Maar ek moet dit op die regte plek doen.
En as ek dit op die regte plek doen, dan gaan ek resultate sien wat die Here sal seën. En daarvoor moet ek hom vertrou. Ons lees verder in hierdie gedeelte dat toe die disippels by die kant kom, Jesus daar vir hulle gewag het. Daar het 'n vuurtjie gebrand. Daar was 'n visie op die vuur en daar was 'n broodjie daarby. Jesus het 'n ete voorberei vir sy wegloop disippels. En as 'n mens nou wonder nou hoekom sou hy nou vir hulle kos gee daar, dan sou die logiese, die maklike antwoord dalk wees om te sê hy is besorg oor mense wat honger is. En daarom gee hy vir hulle kos. Ons het dit gesien toe hy vir duisende mense met 5 broodjies en 2 visies kos gegee het. Maar daar's 'n dieper verklaring in hierdie geleentheid. Toe Jesus vir sy disippels kos gegee het. En 'n mens besef dit eers wanneer jy die gewoontes en die gebruike van die Bybelse tyd gaan bestudeer. In die Midde-Ooste was daar 'n gebruik dat vyande eers by 'n tafel moet gaan aansit voordat daar regtig vrede tussen hulle kan kom. Ons lees byvoorbeeld in Genesis 14 dat die koning van Sodom vir Abraham kos stuur en hom wil seën. Maar eintlik met die kos wat hy vir hom stuur, wil hy vir hom sê, Abraham, ek wil nie meer met my soldate teen jou soldate veg nie. Ek wil hê daar moet vrede kom. Ek wonder of dit nie dalk die ondertoon is van Psalm 23, wat sê, U berei 'n tafel voor die oë van my teestanders. Ek wil amper sê, waar God teenwoordig is, daar maak hy vrede moontlik, tussen mense wat nooit gedink het, vrede tussen hulle kan hê nie. Daar word vertel dat Anwar Sadat en Menachem Begin, die twee presidente van Egipte en Israel onderskeidelik, in 1977 by mekaar gekom het, by 'n plek met die naam van Berseba, en hulle wou praat oor vrede tussen die twee lande. Daar word vertel dat toe hulle by mekaar gekom het, het hulle erns om vrede te bewerkstellig gedemonstreer deur saam met mekaar brood en sout te eet. Ek het gedink dit moet aardig wees om sout te eet, maar nou ja, dit is wat hulle gedoen het. Want daar's 'n baie ou Joodse tradisie wat sê dat brood en sout simbole is van gasvryheid en vriendskap. Die brood word as 'n simbool gegee om te sê, ek hoop dat jy altyd genoeg sal hê om te eet. En die sout word gegee om te sê, ek hoop dat daar 'n aangename geur uit jou lewe na die mense rondom jou sal versprei. Maar om terug te kom na die verhaal, vir 'n kort rukkie het Jesus se disippels, die mense wat die naaste aan hom was, in 'n sekere sin sy vyande geword. Petrus sê, ek ken hom nie. Hulle hardloop van Jesus af weg toe hy gevange geneem is, behalwe natuurlik Johannes. Hy was die enigste disipel wat by die voet van die kruis gestaan het, langs Maria. Die ander disipels het weggehardloop. Hulle het hom in die steek gelaat. Opgehou om sy vriend te wees. Maar dit het nie beteken dat Jesus van sy kant af opgehou het om hulle vriend te wees nie. En dit is presies wat die Here Jesus vir sy wegloop disippels wou wys toe hy daardie ete gereed gemaak het by die see van Galilea. In die breek van die brood en die deel van die visie sê hy vir hulle, ek wil hierdie vriendskapsband weer kom herstel. Want hulle moet weet dat hy nie na hierdie wêreld toe gekom het om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat daar versoening kan kom tussen mense en tussen mense en God. En Here Jesus onderstreep dit wanneer hy die gelykenis van die verlore seun vertel. Eintlik moet dit wees die gelykenis van die genadige Vader. Waar hy sê, ek ontvang jou, die wegloopbeen, met liefde in my omhelsing. Die laaste saak waarby ek wil stilstaan, is die hoeveelheid vis wat die disippels daardie nag in die net gekry het. Nou weet ek nie van julle nie, maar soms is dit so dat jy die Bybel lees en dan is daar iets wat jy in die Bybel raak lees, dan sê jy, weet jy, ek het nog altyd hierdie goed gelees, maar my oë is so vinnig daaroor, ek nie eens weer daaraan gedink nie.
En nou skielik lees ek iets raak wat vir my sê, wow. En hierdie 153 was my so 'n wow oomblik. Het enige een van julle gewonder oor hoe die 153 vis? Ek dink ons het net verby gegaan. Dit was maar net 'n getal. Hoekom was nie 152 nie? Hoekom was dit nie naaste by 150 nie? Daar's baie verklaringe al gegee vir hierdie getal. Maar een van die verklaringe wat vir my die meeste sin maak, kom van 'n man met die naam Hieronymus. Hy het in die 4de eeu na Christus in Jerusalem gebly en hy het die Bybel wat hulle in daardie tyd gehad het, het hy in die Bybel was op daai stadium klaar geskryf, het hy in Latyn vertaal. En hy sê dat Johannes baie keer dieper betekenis gegee het aan woorde as wat mense partykeer dink. As hy byvoorbeeld in Johannes 1 skryf, dan sê hy, in die begin was die woord was by God, en die woord was self God. Die woord het mens geword en onder ons kom woon, en dan verstaan ons, die woord is natuurlik Jesus Christus. En as die mens een bykie verder gaan, en jy lees Johannes 3 vers 8, dan praat Johannes van die wind, wat waai, en daarmee beskryf hy die Heilige Gees. So hy gebruik ander woorde, wat 'n dieper betekenis het, en dis precies wat Johannes ook hier doen. Hy praat van 153 visse, en dan sê Hieronymus die baie interessante ding. In Johannes' tyd, ook in die tyd van Hieronymus, het die mense geglo, daar is precies 153 species vis in die wêreld. Dis wat hulle daai tyd geglo het. Ons weet natuurlik, dis baie meer. Maar met hierdie getal wou Johannes dit onderstreep, dat die net van die evangelie, wat God se kinders uitgooi, vir alle mense bedoel is. Niemand word uitgesluit van God se reddingsplan nie. Die Heer Jesus het nie net vir 'n spesifieke groepie mense gekom en die ander, hulle moet nou maar tevrede wees, hulle gaan dit nie maak nie. Hy het vir almal gekom. En Johannes beskryf dit eintlik in digterlike taal in Openbaring 5. Ons het dit net in die lied ook gehoor waar hy praat van die boekrol met die name, waarin die name verskyn van God se kinders. Hy sê, u is waardig om die boekrol te neem en die seels daarvan oop te maak, omdat u geslag is en met u bloed vir elke mense vir God gekoop het, uit elke geslag, uit elke taal, elke volk en elke nasie. Dit is die rede waarom die kerk van die Here Jesus nooit 'n eksklusiewe groepie mense mag wees, wat enige iemand uitsluit van die gemeenskap van die gelowiges nie. Die kerk, dit is ons, moet 'n oop hart hê vir mense wat soekend is na die waarheid, soekend is na Jesus Christus self, ongeag hoe hulle lyk, ongeag wat hulle herkoms is, watter taal hulle praat, watter ras hulle is, hulle moet oop en welkom wees. En daarmee saam moet daar 'n erns wees om van Christus te getuig, soos wat hy ons beveel in Handelinge 1:8. Julle sal my getuies wees in Jerusalem, Judea, Samaria, tot in die uithoeke van die wêreld. Billy Graham, wat bekend was as die evangelis wat duisende mense in 'n stadion kon by mekaar kry, en dan het hy gepreek, kragtig gepreek, baie mense tot bekering gekom. Billy Graham het by geleentheid gesê, die effektiefste manier om die evangelie met iemand te deel, is om 'n Bybel in daai persoon se hande te sit, en daarna vir die persoon te bid, dat hierdie woord vir hom sal oopgaan, en dat hy die Here daarin sal ontmoet. Geliefdes, ons moet oop hart hê vir mense, en nie selfsugtig wees met dit wat die Here vir ons gegee het nie. Ons moet dit gaan deel. Ek maak klaar. Jesus' verskyning aan sy disippels daar by die see van meer van Tiberias, het die Here Jesus vir hulle kom herinner dat hy nog steeds hulle vriend en verlosser is. En dat hy hulle wil gebruik. Al het hulle weggeloop. Maar nie om visse in die see te vang nie. Om vissers van mense te wees. Nie om in 'n gemakzone van persoonlike voorkeur te leef nie, maar om uit daai gemakzone te gaan na 'n stikkende wêreld toe.
'n wêreld wat huil oor die pyn van godsverloning en hopeloosheid, van geweld en misdadigheid, van siekte en pandemies, van magsug en oorlog, van selfsug en uitbuiting, van armoede en hongersnood. Die lys is baie lank, want dit is die wêreld na wie die Here Jesus uitreik. En dit is die wêreld waarin hy sy kerk stuur, na wie ons ook moet uitreik. Die vraag vanmôre is, wie sal gaan? Wie sal gaan? Die volgende lied vra die vraag baie mooi. Before
wanneer ons na die nood van die wêreld kyk, dan vra mense baie keer, dis so groot, waar begin 'n mens? Want jy word oorweldig deur die grootheid van die nood. Die antwoord is, begin by die eerste persoon. Begin by een persoon. En van daar af, ga jy na die volgende persoon toe. Ons het die geleentheid gehad om te gaan Bybels uitdeel. Jy kan maar die volgende skyfie wys. Om Bybels te gaan uitdeel in die plattelande van verskeie plekke in Suid-Afrika. Ons was in die Noord-Transvaal, ons was in die Oost-Transvaal, ons was in die KwaZulu-Natal, Oos-Vrystaat, Langkloof, Suid-Kaap, Wes-Kaap, Wes-Transvaal. En ons het by so baie plekke gekom waar ons 'n Bybel in iemand se hande gesit het vir graad 7 leerder en dan daardie persoon gesê, dis die eerste geskenk wat ek in my lewe gekry het. Nuwe geskenk, 'n nuwe ding wat iemand vir my gegee het. Baie het gesê, dis die eerste Bybel in ons familie. Gaan net nou daaroor iets sê. Die Bybelgenootskap wil die kerk help. Ons is deel van die kerk. Ons wil die kerk help om die roeping wat ons het uit te leef. En die maklikste manier om dit te verduidelik is om, as ons na hierdie skyfie kyk, die lewensiklus van die Bybel. Jy kan hom een keer klik. Die Bybelgenootskap doen 3 dinge. In die eerste plek, jy kan maar die knoppie druk. Ekskuus, hy het nou verby gegaan. Net gou kyk hierso. Kan hy weer teruggaan? Net kyk of hy... Miskien moet ek net hierdie ding aansit. Die Bybelgenootskap doen 3 dinge wat die kerk nie doen nie. En dit is, die Bybelgenootskap doen vertalingswerk. En dit is om van die grondtekste af te 'n Bybel vir mense beskikbaar te stel. Die tweede ding wat die Bybelgenootskap doen, is om die Bybel te laat druk. En ek gaan oor elkeen van die sake net weer iets sê. Die derde ding is om die Bybel te versprei. En dan is dit die kerk se rol om van daar af verder te beweeg. En dit is 'n verbintenis wat die kerk maak aan hierdie woord wat in hulle eie taal aan hulle beskikbaar gestel is. Om mense aan te moedig om die Bybel te lees en te gebruik in hulle lewens. En dan natuurlik om die woord te bedien. Soos in 'n erediens of 'n Bybelstudiegroep of 'n omgegroep, hoe dit ook al is, maar om die woord te gebruik. En ek het net nou vertel van die ek praat hier van die lewensiklus van die Bybel. Dit is die kerk wat vir die Bybelgenootskap kom sê het, ons soek 'n nuwe direkte vertaling. En dis hoe die 2020 vertaling gebeur het. En daarom praat ons van 'n siklus. Wat vertalingswerk aan betref, 6880 tale word in die wêreld gepraat. Slegs 733 van hulle het 'n volledige Bybel. Verskriklik min. Die ideaal van die Bybelgenootskap is om 2043 1200 nuwe vertalings beskikbaar te stel. Wat vertalingswerk betref in Afrika, daar's 2058 lewende tale, hulle word gepraat, en 1304 van hierdie tale het niks van die Bybel op skrif nie. Mense vra partykeer, maar as mense dan 'n Engels verstaan, hoekom moet ons dan nou 'n Bybel gee vir hulle in hulle eie taal? Want almal verstaan tog, of die meeste mense verstaan waarskynlik Engels. En die rede daarvoor is dat wanneer jy vir iemand, en jy kan dit self toets, as jy 'n Bybel in 'n ander taal lees, dan word daar in die eerste plek met jou kop gepraat. As jy vir iemand 'n Bybel in sy eie taal gee, praat jy met iemand se hart. Ek hoef nie, ek wil amper sê, dit sink net in. Dan is daar natuurlik werk in Afrika, die Koen en die Kwedam vertalings, is op die oomblik aan die gang, daar in Kimberley se omgewing, dis die onder die Boesmans, en dan is daar ook hersiening van bestaande vertalings, soos wat die Afrikaanse vertalings ook al hersienings deurgegaan het. Interessant wat Bybeldrukkery aan betref, ons Bybels, 80% van ons Bybels, word in China gedruk, in 'n land waar die huiskerke nog baie vervolging beleef. Bid asseblief vir die mense wat hier by hierdie Amitai printing company werk, drukkersmaatskappy,
dat hulle wat die woord hanteer, dat hierdie woord iewers in hulle harte ook sal ingaan, en dat het van daar af verder sal versprei. Meer as 60 miljoen Bybels daar gedruk al. Elektroniese Bybels, jy kan jou, die Bybel op jou Kindle aflaai, jy sien die webwerwe daar, waar jy dit kan aflaai. Baie mense verkies deesdae die Kindle, omdat jy sommer 'n klomp boeke daarop kan sit, en dan is daar natuurlijk altyd mense wat 'n harde kopie boek soek. Dan is daar ook die selfoon Bybels. Ek het 'n paar goedjies hier bygesit, 243.000 wat verlede jaar afgelaai is, wat mense op hulle selfone afgelaai het. Nou moet julle mooi kyk na daai icons wat daar is. Die YouVersion, dink ek, ken almal. Nou as jy op Play Store ingaan, en jy druk daai sirkeltjie ene van so, daar sit so seentjie in die skaduwee figuur. Ek weet is dalk nie baie duidelik nie. Dan kry jy die oulikste kinderstories daar, wat jy saam met jou kind kan lees, met prentjies, en dan is daar daarna sommer 'n klompie vragies, wat 'n kind moet antwoord, waar so 'n bietjie kennis getoets word. So, gaan laai dit af. Die audio Bybel, dis iets wat nou die dag verskyn het. Jy kan dit ook gratis aflaai op jou selfoon. En ek dink vooral gesiggestremde mense, en ongeletterde mense sal uiteraard ook daarby baat vind. Om die audio Bybel af te laai, is dat jy die Bybel op jou selfoon gaan hê, en dan luister jy na die Bybel. So, vir daai persoon wat sukkel om te lees, wie die oë miskien al swak geword het, is dit 'n wonderlike hulpmiddel. Uiteraard moet 'n mens daarom op die selfoon net kan ingaan tot daar, en dan kan 'n mens kies, en gelukkig kan mens die selfoon groot stel, om maklik daar te kom, 3 baie handige hulpmiddels om die Bybel op jou selfoon af te laai, en dan natuurlik ook vir die kinders. Die Audie Bybel wat die Bybelgenootskap beskikbaar het, is uiteraard ook vir ongeletterdes en swaksiendes. Julle sien die verskillende vertalings. Op die oomblik het ons net 'n tekort daarvan. Ons hoop om dit binnekort uit te sorteer. Dit is 'n klein instrumentjie, hy is redelik duur, R800 dink ek, en hy het 9 knoppies op, hy het nogal die knoppies wat blindes in hulle boeke het, die brailskrif, sulke knoppies wat jy kan voel, so selfs 'n blinde persoon kan hierdie ding beheer, baie maklik om te bestuur. Dan is daar bepaalde uitdagings wat ons het in Suid-Afrika. Ons benodig ongeveer 23 miljoen Bybels in Suid-Afrika. Nou dit is ou statistiek, ek vermoed is vandag al meer. 2.7 miljoen jeugdiges bo 16 besit glad nie Bybels nie. En dan 10% van Christenhuise huishoudings het nie Bybels nie. Ek het net nou genoem van die kinders aan wie ons Bybels uitgedeel het, waar kinders sê, hierdie is die eerste Bybel in ons familie. En ek is in 'n Christelike huis, ons behoort in 'n gemeente, maar hier is die eerste Bybel in ons familie. En dan natuurlik 'n ander groot uitdaging, is tussen 12 en 20 miljoen mense in Suid-Afrika, is funksioneel ongeletterd. Dit maak nie sin om vir so 'n persoon 'n Bybel te gee nie. Maar daar's 'n wonderlike oplossing. En dit is die geletterdheidsprogram. Indien hier enige grondslagfase onderwysers is, dan is julle baie welkom na die tyd by my 'n draaitjie te maak. Die boekie lyk so, maar ek wil vinnig net vir julle wys, enige persoon wat by grondslagfase betrokke is of was, sal sien hoe kosbaar hierdie boekie is, baie baie goed opgestel, en hy is opgestel met 'n Bybelse grondslag. Hy verduidelik voorin hoe om die boek te gebruik. En dan, wanneer kinders geleer word om te leer, te skryf en te lees, dan is dit groot en duidelik. En hulle word selfs so 'n bietjie geleer om te tel. Op een plek moet hulle, hier is die skepingsverhaal. Julle kan sien, dis prachtig geillustreer. En natuurlik, die onderwysers sal nou 'n ander ding ook verstaan en waardeer. En dit is die flitskaarte wat 'n mens kan uitsny en kinders se begrip en leesvermoë gaan toets. So ek sê die boek verduidelik presies hoe mense dit moet gebruik. As hier enige iemand is wat belangstel, kom praat na die tyd asseblief met my. Dit is in al die landstale beskikbaar. As hier vanmôre iemand is wat betrokke wil raak by hierdie projek, en nou praat ek spesifiek van besigheidsmanne, dit is nou nie individue nie, maar besighede kan betrokke raak by hierdie projek deur byvoorbeeld 'n skool te identifiseer in die omgewing, wat sê maar 80
graad R of graad 1 en graad 2 leerders het. En jy kan sê, ek gaan hierdie skool borg met hierdie geletterdheidsboekies. Dan kan jy so vormpie voltooi en daarvoor kry jy artikel 18A sertifikaat. Jy kry belastingkorting hiervoor. Die staat is baie ywerig om die korting te gee, want hulle weet die kerk help hulle eintlik om mense geletterd te maak. En as mense nie geletterd is nie, kan hulle nie regtig vorder in die lewe nie. So, ek wil julle aanmoedig, besigheidsmanne in die besonder, raak betrokke, word het borg van een skool, jy kry die skool, jy identificeer, jy kry die getal, jy maak die bestelling, en jy lever het af, en jy kan self die vrug daarvan gaan kyk, en jy kan ook vriende saamneem, of collega's by die werk. Wonderlike project van die Bybelgenootskap. Die tekort in 2021-2022, 331.000 Bybels, amper 32.000 Bybels versprei, 80% daarvan is die, van die uitreik Bybels, is deur die Bybelgenootskap geborg. Mense vra nou, hoe is dit vir die Bybelgenootskap moontlik om 'n Bybel te borg? Sit hulle dan met soveel miljoene? Nee, dit is nie heeltemal so nie. Dit is die bydraes van lidmate, van gemeentes, of erflatings, en ek gaan nou daaroor iets sê, wat het moontlik maak, dat Bybels bekostigbaar beskikbaar gestel kan word aan mense. Ons het bepaalde behoeftes by die Bybelgenootskap, en ek deel dit met julle, in die eerste plek, gebedsvennote. Bid asseblief vir die Bybelgenootskap. Die Bybelgenootskap werk in 152 lande in die wêreld, so dit is nie beperk tot Suid-Afrika nie. Ons het ons eie Bybelgenootskap, maar dit werk in baie ander lande ook. En reg oor die wêreld, ek praat van die vertalings wat ons nog, waar die Bybelgenootskap wêreldwyd mee besig is, bid asseblief dat hierdie werk sal groei. En as julle in die saaiertjies kyk, die boekies wat julle by die deure geneem het, as jy nie geneem het nie, vat asseblief een, as jy nie een gekry het, kom na my toe, dan ek het nog hier agter. In die saaiertjie sal julle sien hoe daar vir verskillende lande gebid word, bepaalde behoeftes wat deurgegee word, en dan kan jy ook die saaier kwartaalliks van die internet aflaai, om dan gefokus te bid vir bepaalde sake. Die tweede ding waarmee jy betrokke kan raak, is om 'n medesaaier te word van die Bybel. Koop self 'n Bybel, en gee hom miskien vir die persoon wat vir jou werk. Persone wat vir jou werk, hoeveel dit ook al is. En as jy sê, jy het dit reeds gedoen, ek weet nie vir wie om nog te gee nie, dan kan jy, in die saaiertjie sal jy so blaadjie kry, dis so debietordervormpie, kan jy hom voltooi, en vir die Bybelgenootskap vra om het namens jou te doen. Dit is baie belangrik, by die Bybelgenootskap is dit vir ons regtig een belangrike saak, dat jy nie jou dank of vergeld moet vat, om 'n Bybel te borg nie. Dis boonbehalwe, om te sê, ek sal 'n Bybel borg. Jy kan die vormpie voltooi, en op jou tyd instuur. En dan, 'n testamentêre bemaking, dit is ook in die saaiertjie geplaas, as jy byvoorbeeld sê, ek wil hê dat na my dood, moet daar X bedrag van my boedel, moet uitbetaal in die Bybelgenootskap, as deel van my bydra tot Bybelverspreiding. Dan kan jy nog steeds aanhou om die Bybel te versprei. Ek dink, dit is 'n baie spesiale manier van Bybelverspreiding. Mense wonder partykeer, hoeveel verskil maak dit as ek een Bybel in iemand se hande sit? En ek wil hierdie woorde gebruik. Dis maklik as jy 'n appel oopsny om die aantal pitte in daai appel te tel. Maar is onmoontlik om die aantal appels in een pit te tel. Jy gaan een Bybel gee, dalk 10 gee, maar jy het geen idee watter effek dit gaan hê nie. Die ewigheid sal dit vir ons wys. Geliefdes, baie, baie dankie, dat ek vanmôre namens die Bybelgenootskap, die woord met julle kon deel, vir julle kon vertel van die Bybelgenootskap, en ek gaan nog na die tyd so bykie saam tee drink, koffie drink. Baie, baie welkom, as jy in enige van die materiaal, enig iets wat ek gesê het, dan is jy baie welkom my te kom gesels. Ek wil gauw bykie hoor, is hier 'n oupa en ouma wie se kleinkind vandag verjaar? Oupa en ouma wie se kleinkind hierdie week verjaar, komende week verjaar, daar sê, ek gaan nou die eerste hand, want ek het ongelukkig nou net een boekie hier, ek gaan hierdie boekie sommer vir jou saamgee, hier is die derde boekie van hierdie doen en leer, ek het die geel eenetjie nou gewys, daar is 'n groen eenetjie vir die graad 2's, en hier is die derde eenetjie, verskrikkelijk oulik,
Ek dink as jy 'n kind op jou skoot tel, en jy wys die prentjies en jy begin lees, dan gaan jou kind maklik volg. Daar was so leesboekies gewees jare gelede, ons kinders was nog klein, en dan het hulle verskillende verhale gehad, onder andere die skepingsverhaal. Nou sit my dogter, nou lees sy vir haar boetie, sy is 3 jaar oud, en hy is 1 jaar oud, nou lees sy vir hom. Die boekie is daarom reg, want hulle kan die prentjies sien. Maar nou lees sy soos wat sy die prentjies sien, wat het Jesus gemaak op hierdie dag, en op hierdie dag, en op die 7de dag was hy moeg. So, die kinders leer ook met die prentjies assosiasie, en hier is self sommetjies in. Oupa, jy kan jou kleinkinders nou bietjie gaan leer, en hulle sommer bederf met mooi stories, en dit is 'n boekie wat ook beskikbaar is, daar is hy. Hierdie boekies kan bestel word by die Bybelgenootskap, so die beste is om vir die kerkkantoor te vra, om te registreer, as die kerkkantoor nog nie is nie, en as die kerkkantoor dan sommer 'n klomp bestel, die kerkkantoor, as die kerk so bestel, kry 30% afslag op Bybels, op alle materiaal van die Bybelgenootskap. So, jy hoef nie die volprys te betaal nie, jy kan dit baie goedkoper kry. En as hier dalk iemand is wat Bybels verkoop, boekhandelaar is, jy kan registreer by die Bybelgenootskap en jy kry 35% korting wanneer jy Bybels bestel by die Bybelgenootskap. As 'n vroukie daar in Helstroom, sy bestel gereeld, sy het so koffiewinkel met geskenkies en so aan, maar sy verkoop ook Bybels, so sy kry ook 'n mooi korting. Liefdes, baie dankie vir hierdie geleentheid om hier te kon optree en ek wil nou geleentheid gee, is dit nou tyd vir die offergawes? Ek het nie gevra voor die tyd nie. Sing ons die slotlied. Wat, al twee? Eers die offergawes nou. Goed, daar is nou geleentheid vir die offergawes. Thank you.
Loot, baie dankie vir die mooie manier waarop jy hierdie musiek speel. Jy het daar soveel gevoel in wat jy speel. Dis baie, baie spesiaal, regtig. Julle moet hom waardeer. Ons gaan afsluit met lied 486, vers 1, vers 3 en vers 4. En dink aan die geknakte riet wat God nie afbreek nie. As ek dalk vir 'n tyd lank versuim het om 'n visser van mense te wees, God breek my nie af en hy skryf my af en hy sê, ek kan jou nie meer gebruik nie. God wil jou steeds gebruik. Hy wil elkeen van ons gebruik. Kom ons sing hierdie drie verse, 1, 3 en 4. Geliefdes, wanneer ons nou hier uitgaan, dan seën die Here ons, wanneer ons hier uitstap, hy seën ons om 'n verskil te gaan maak in hierdie wêreld, en daardie verskil sal gebeur, wanneer ons vissers van mense is, wat nie bang is om te getuig dat Jesus, die opgestaande Here, die koning van ons harte is nie. Ontvang die seën van die Here. Geliefdes, die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees, en die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen van julle sy vrede gee.